Hallo maatjies, ek hoop julle bly warm. Maatjies, is julle reg om vandag se rympie te leer? Ons rympie se naam is Winter. Hy klink so. Ek en papa wil 'n sneeuman bou. Maar o, aarde, waar's die sneeu dan nou? Ons maak 'n ander plan, ons eie egte sandsneeuman. Maatjies, hierdie papa en kind bou 'n sandsneeuman, want hier waar ek en jy bly, sneeu dit nie altyd nie, want dit is te warm. Hulle het 'n ander plan gemaak en 'n sandsneeuman gebou. Sê gou-gou die laaste keer weer saam met juffrou die rympie. Hier gaan ons. Ek en papa wil 'n sneeuman bou. Maar o, aarde, waar's die sneeu dan nou? Ons maak 'n ander plan, ons eie egte sandsneeuman. Maatjies, wil julle sien hoe word 'n sneeuman regtig gebou? Kom ek wys julle. Maatjies, juffrou hoop jy het geniet om te sien hoe 'n sneeuman gebou word. Ons praat vinnig weer. Tata!